Lukas 24. Van vers 36 af, die opskrif, Jesus verskyn aan die disciples. Lukas vat sy verhaal, begin hierdie verhaal op die opstandingsdag, op paasfeestdag, daai aand, terwyl hulle nog oor hierdie dinge praat, staan Jesus self met eens daar tussen hulle, en hy sê vir hulle, vrede vir julle. Hulle het geweldig geskrik en bang geword en gedink hulle sien 'n gees. Hy sê toe vir hulle, waarom is julle so verskrik? Waarom kom daar twyfel in julle harte op? Kyk na my hande en my voete, dit is toch ek self. Voel aan my en kyk. 'N gees het toch die vleis en bene soos julle sien dat ek het nie. Terwyl hy dit sê, wys hy vir hulle sy hande en voete. Toe hulle van blydskap en verwondering nog nie kon glo nie, sê hy vir hulle, het julle hier iets om te eet? Hulle gee hom toe 'n stuk gebakte vis. En hy het dit gevat en voor hulle geëet. Daarna sê hy vir hulle, dit is die betekenis van die woorde wat ek vir julle gesê het, toe ek nog by julle was. Namelijk dat alles vervul moet word, wat in die wet van Moses en in die profete en psalms oor my geskryf is. Toe open hy hulle verstand, om die skrif te verstaan. Verder sê hy vir hulle, so staan daar geskrywe, die Christus moet ly, en op die derde dag uit die dood opstaan. En in sy naam moet bekering en vergeving van sondes aan al die nasies verkondig word. Aan Jerusalem, van Jerusalem af en verder, julle is getuies van hierdie dinge. En ek sal die gawe wat my Vader beloof het vir julle stuur. Maar julle moet in die stad bly, totdat julle met krag van bo toegerus is. Daarna het hy julle uit die stad uitgelei, tot by Betanië. Daar het hy sy hande opgehef en hulle geseën. En terwyl hy hulle seën, het hy van hulle af weggegaan en is hy in die hemel opgeneem. Hulle het hom aanbid en met groot blydskap na Jerusalem toe teruggegaan. Daar het hulle die hele tyd in die tempel gebly en God geprys. Dis die woord van die Here vanaand. Miskien net weer vers 51. Terwyl hy hulle seën, het hy van hulle af weggegaan en is hy in die hemel opgeneem. Hulle het hom aanbid en met groot blydskap na Jerusalem toe teruggegaan. Met groot blydskap. Wat moet ons met hemelvaart maak? Hoe moet ons daaroor dink? Maak die verskil, die feit dat Jesus hemel toe gevaar het, een verskil aan die manier oor hoe jy oor hom dink. Aan die manier hoe jy hom aanbid. Aan die manier hoe jy bid. Hoe jy leef. Vir die eerste disippels was het so, ons het nou daarvan gelees. Terwyl hy hulle seën het, van hulle weggegaan, en is in die hemel opgeneem, hulle het hom aanbid, en met groot blydskap na Jerusalem toe teruggegaan. Met blydskap. 'N mens kan jou afvra, hoekom was hulle bly? Hulle Here en Meester is dan nou weg. Wat was daar nou juist om oor bly te wees en te juig? Is die eerder iets om oor te treur nie? Om oor versla. Ek kry net nou 'n lekker Afrikaanse woord vir sad. Hartseer. Te wees nie. Hoekom is hulle bly? Hulle gaan met groot blydskap skryf Lukas vir ons. Die rede is, hulle het beter as ons verstaan hoekom Jesus terug is hemel toe. Wat hemelvaart beteken?
Hulle het beter as ons verstaan wat Jesus in die hemel gaan maak het. En daarom was hemelvaart vir hulle een gebeurtenis waarin Jesus weggegaan het van hulle af. Maar was hemelvaart vir hulle een gebeurtenis waarin Jesus op een nieuwe manier hulle Here geword het. Waarin Jesus een nieuwe positie opgeneem het in die ganse skepping. Die aanvaarding van een nieuwe rol in ons levens, in die kerk, onder sy disciples. Hemelvaart is die troonsbestuiging van ons Here Jesus Christus. Daarom is hemelvaart vandag nog die dag waarop ons dit vier, dat Jesus ons koning is. Dat hy op die troon sit en regeer oor sy kerk. En oor jou en my. Dat hy in die hemel is vir ons. Aan die regterhand van die Vader, so bely ons elke Sondag, opgevaar in die hemel en sit aan die regterhand van die Vader, vir ons. Is hy daar? Terloops, hierdie belydenis van wat ek nou net aangehaal het, is die enigste belydenis in die apostoliese geloofsbelijdenis oor Jesus wat in die teenswoordige tyd staan. Ons bely baie goed in die 12 artikels oor Jesus, ons bely dat hy ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, begrawe is, opgestaan het, alles in die verlede. Dan bely ons ook een paar goed van hom, wat in die toekomst is, dat in die hemel is, van waar hy sal kom om te oordeel. Maar hierdie een sinnetjie sê ons, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand, in die teenswoordige tyd. Sit aan die regterhand, dis waar hy nou is, dis wat hy nou doen. Hy is besig om in die hemel aan die Vader se sy te wees. Paulus skryf hieroor in Efesiërs 4, hy sê, die een wat neergedaal het, is ook die een wat opgevaar het, bo alle hemelruimtes uit, om alles met sy teenwoordigheid te vul. Sien, Jesus is nie weg nie, hy is nie door iewers nie, is nou preek vir 'n ander dag, waar is die hemel nie, maar hy is nie door iewers nie, hy vul alles met sy teenwoordigheid, hy is hier, hy vul hierdie kerk, met sy teenwoordigheid, hy vul ons levens met sy teenwoordigheid, elke stikkie ruimte van ons leven, vul hy. Daarom kon, vertel Matteus vir ons, dat Jesus se laaste woorde, wat was dit? Ek is by julle, al die dae, tot aan die volleinding van die wereld. Al vaar hy op hemel toe, is hy by ons, want hy vul alles met sy teenwoordigheid. En Paulus skryf in Efesiërs 2, dit was nou Efesiërs 4:10, Efesiërs 2 vers 6 skryf Paulus, ja, in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en ons saam met hom 'n plek in die hemel gegee. Julle, ons is al in die hemel teenwoordig. In Christus is ons daar. As het ware klaar in die hemel. Want Christus is daar. Ons het inspraak by die Vader, want Jesus sit langs die Vader se regterhand. Hy pleit vir ons, sê Paulus in Romeine 8. Hy pleit vir ons. Dag en nag is hy en God die Vader se teenwoordigheid ter wille van ons. Gewonder die disippels was opgewonde en bly oor Jesus se hemelvaart.
is baie interessant as 'n mens nou die gebede van die vroeë kerk lees, wat vir ons behoue gebly het, hier van die eerste 4 eeue van die vroeë kerk. Hoe die mense toe gebid het. Dit was nie soos ons vandag bid nie. Dikwels, ek weet nie wat 'n prentjie julle in julle kop het as julle bid nie, maar dikwels as ek bid, sien ek vir Jesus daar aan God se regterhand in die hemel op sy troon. Ek staan voor die troon en ek praat met God. Maar ek praat ook met Jesus. En ons kan dit doen. Ek het dit nethou in die gebed voor die skriflesing ook gedoen. Ons kan met Jesus praat. Maar die prentjie wat ons het as ons met Jesus praat, wil ek my verstout om te sê, is meestal een van Jesus in die hemel, aan die regterhand van die Vader, en sal ons hom aanbid soos ons die Vader aanbid. Jesus is in ons koppe as ons bid aan daai kant van die troon, langs die Vader. As jy nou die vroeë kerkse gebede lees, dan sien jy iets anders. Vir hulle was Jesus nie aan daai kant van die troon, by die Vader nie, maar was hy aan hierdie kant van die troon, langs die een wat bid. En daarom het hulle deur Jesus in die Gees tot die Vader gebid. Dis soos hulle dit geformuleer het. Hulle bid tot die Vader deur Jesus in die Gees. So hulle bid met die seker wete, Jesus staan langs hulle, hy is aan hulle kant, hy tree vir hulle in, hy is as het ware hulle advokaat by die Vader, om hulle saak te gaan stel en te pleit. Daarom het die krag van hulle gebede gelê, nie in wat hulle is, en wat hulle sê, hulle mooi woorde en goed nie, maar het hulle verstaan dat die krag van gebed lê in wie Jesus is, en wat hy doen met ons gebede. Hy was die een vir hulle, wat hulle gebede na die Vader toe vat. Hulle sugte en hulle nood en hulle verwagtings voor die troon kom neersit. Ek dink ons het iewers langs die pad hierdie troos verleer. Dit is ook nie net ons nie, hè. Ek meen die katolieke het dit ook verleer. Daarom het hulle vir Maria gekry wat deur wie hulle nou kan bid. Want Jesus het al verder geskuif in hulle gedagtes. Nee, Jesus wil langs ons staan. Hy vul die ganse skepping met sy teenwoordigheid. Hy is die een wat ons gebede na die genade troon toe vat. En omdat ons dit 'n bietjie verleer het, weet ons ook nie altyd wat om met hemelvaart te maak nie. Is Christus nie aldag die een wat in sy lewende heilige realiteit teenwoordig is in ons dag, in ons alledaagse lewe nie? Is hy nie elke dag 'n lewende werklikheid as ons bid nie? Jesus het as het ware die rol van die Vader in ons koppe ingeneem. Weet ons eintlik wat om te sê van die Vader nie, want alles wat ons eintlik van die Vader moet sê, sê ons nou van Jesus. Ek dink ons mis iets as ons die wonderlike
werking van die drie eenheid so in mekaar in vrom. Mis iets van die uniekheid van Christus vir ons. Want ons dink nie meer aan Jesus as die een wat vir ons intree nie, maar as die een wat langs die Vader sit, tot wie ons moet bid. En dis telk hoekom hemelvaart nie aldag vir ons nou iets is waaroor ons nou opgewonde is nie. Ons is nie so verwonder daaroor soos ons byvoorbeeld oor Kersfees is. Ons word nie so geraak daaroor soos ons oor die feit dat Jesus gesterf het geraak word en oor Jesus' opstanding juig nie. Ons is so al weet nie mooi wat om met hemelvaart te maak nie. Want ons verskraal Jesus' rol en wat hy gedoen het. Ons dink hy het gekom om vir ons sondes te sterf. Ja, dis waar, maar dis waar sy werk ophou nie. Hy is vandag nog, dit belei ons elke Sondag, sit hy aan die regterhand van die Vader om ons te verteenwoordig. Vandag wil hy jou lewe met sy teenwoordigheid vul. En dit kan hy net doen omdat hy hemel toe is. As hy nog op aarde as mens rondgewandel het, was dit nou 'n groot dag as hy hier aankom en ons kom besoek en vir ons kom preek. Maar dan gaan hy weer aan. Jesus is elke dag by ons. Hy wil vandag vir jou intree by die Vader, jou nood voor God bring. Hy wil vandag vir jou 'n stem in die hemel gee. Dit is seker hoekom Lukas in hierdie laaste stukkie nie minder nie as 3 keer van seën praat. Die woord seën as hy oor die hemelvaart dink. Ek lees weer, hy sê daarna het hy Jesus hulle uit die stad uitgelei na Betanië toe. Daar het hy sy hande opgehef en hulle geseën. En terwyl hy hulle seën, het hy van hulle af weggegaan. Hulle het hom aanbid met groot blydskap na Jerusalem toe teruggegaan en daar het hulle die hele tyd in die tempel gebly en God geprys, is dieselfde woord wat Lukas gebruik. Eindelijk kan ons sê God geseën. Lukas wil vir ons laat verstaan dat hierdie 'n geseënde dag is. Jesus is nie weg nie. Hy is by ons. Hy is ons koning. En regeer vanuit die hemel ons tot seën. Kom ons leef dan vanuit die hemelvaart. Ons is as het ware ook in die hemel saam met Christus. Daar waar ons eendag wil nou nie sê regtig gaan uitkom nie, maar waar ons eendag na die liggaam ook gaan wees, maar ons is nou al daar. Maar Jesus het ook vir ons, hy het ons nie net saamgevat hemel toe nie, maar ook hier op aarde vul hy ons lewe. Ons bestaan. Ons mens wees met sy teenwoordigheid. Is dit nie iets om oor te juig? Ons is mense wat verstaan dat Jesus ons gebede na die Vader toe vat. Hy is aan ons kant as ons bid. Hy pleit saam met ons. Want uit ons behoeftes, ons versigtinge, ons verlangens, het hy syne gemaak. Sodat regtig vir ons 'n plek saam met hom in die hemel kan gee. My gebed is dat Jesus se hemelvaart ook vir jou 'n geseënde dag sal wees. Amen.